Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan debiteure afslag. Wanneer afslag aan die debiteure toegestaan word, watter invloed dit op koste van verkope sal hê wanneer goedere teruggestuur word. Elke keer as debiteure afslag toegestaan word, moet bepaal word op die transaksies of dit 'n invloed op koste van verkope sal hê of nie. Enige vermindering van 'n debiteur se rekening word altyd in die debiteure afslagjoernaal aangeteken. Wanneer die rekeninge van debiteure verminder word, moet bepaal word of hierdie spesifieke transaksie 'n invloed op koste van verkope het. Die enigste vermindering van 'n debiteur se rekening wat nie in die debiteure afslagjoernaal aangeteken word nie, is wanneer 'n rekening van 'n debiteur betaal word en korting toegestaan word omdat hy betyds betaal word. Wanneer geld ontvang word en korting toegestaan word op die geld wat ontvang word, word dit in die kontantontvangste joernaal aangeteken. Goedere teruggestuur. Wanneer debiteure goedere terugstuur, sal dit 'n invloed op die koste van verkope hê, want die voorraad word nou weer terugontvang. Wanneer die goedere teruggestuur word, sal die waarde van die voorraad dus toeneem, want die goed word teruggesit in die voorraad. Die uitgawe vir koste van verkope sal afneem, want die goedere is nou nie meer verkoop nie en kan dus nie meer deel vorm van die kosprys van goedere alreeds verkoop nie. 2 dubbelinskrywiings word voltooi. Verminder die debiteure kontrole rekening aan die kredietkant, want bates verminder aan die kredietkant, en die debiteure afslagrekening word gedebiteer met die verkoopprys om die inkomste uit verkope te verminder. Verhoog die voorraadrekening aan die debietkant, want voorraad is 'n bate en bates verminder aan die debietkant, en verminder die koste van verkope rekening met die kosprys aan die kredietkant. Beskadigde goedere teruggestuur. Wanneer debiteure goedere terugstuur, sal dit 'n invloed op koste van verkope hê, want die goedere word terugontvang. Wanneer die goedere teruggestuur word, sal die waarde van die voorraad dus toeneem. Die uitgawe vir koste van verkope sal dus afneem, want die goedere is nie meer verkoop nie en kan dus nie deel uitmaak van die uitgawe vir koste van verkope nie. Selfs die beskadigde goedere wat teruggestuur word, sal 2 inskrywings voltooi word om te verseker dat die inskrywing voltooi is teen verkoopsprys en teen kosprys. Die volgende inligting is uit die finansiële rekords van Blomhandelaars verkry. BNL stuur beskadigde goedere met 'n verkoopprys van R400 aan Blomhandelaars terug. Blomhandelaars handhaaf 'n wins van 25% op verkoopprys. Dit beteken verkoopsprys is 100, wins is 25 en kosprys is 75. Die debiteure kontrole rekening sal dus aan die kredietkant verminder word, want die debiteure skuld minder geld, en debiteure afslagrekening sal aan die debietkant aangeteken word met die verkoopprys om te wys dat die inkomste met 400 verminder het. Die voorraadrekening vermeerder aan die debietkant, want die goedere is teruggestuur, en koste van verkope verminder aan die kredietkant met 300. So alhoewel die goedere teruggestuur is, word daar nog steeds 'n inskrywing vir die koste van verkope gedoen, want wanneer hierdie goedere teruggestuur word aan die verskaffer of die fabriek waar die goed aangekoop is, sal 'n inskrywing voltooi word om aan te toon dat minder geld aan die krediteur verskuldig is en dat voorraad verminder het. So nadat ons hierdie 2 dubbelinskrywiings voltooi het vir die goedere wat teruggekom het van die debiteure af, besluit dat Blomhandelaars om nou die goed terug te stuur na die verskaffer of krediteur. So hierdie beskadigde goedere word dus teruggestuur en dan word 'n aparte inskrywing voltooi om te wys dat die voorraad verminder en dat die skuld aan die krediteure verminder. So ons verminder die krediteure kontrole rekening aan die debietkant met die kosprys en ons verminder die voorraadrekening aan die kredietkant met die kosprys.
Toe die goed verkoop is, het ons debiteure kontrole gedebiteer en verkope gekrediteer, koste van verkope gedebiteer en voorraad gekrediteer. Daarom het die debiteure 'n debietsaldo. Wanneer die debiteur die goed terugstuur omdat daar iets met die goed verkeerd is, moet die debiteure wat 'n bate is, se skuld verminder word aan die kredietkant met die verkoopprys en debiteure afslag wat 'n uitgawe is vermeerder aan die debietkant sodat die winste kan minder word. Die uitgawe vir koste van verkope sal dus verminder word met die 300, want hierdie goed is nou nie meer verkoop nie. Die voorraad is terugontvang, so die bate sal gedebiteer word om voorraad te vermeerder. Dan besluit die besigheid om die goed terug te stuur na die krediteur, so die voorraad word verminder deur voorraad te krediteer en die krediteur se skuld verminder aan die debietkant, omdat die 300 nou nie meer aan die krediteur verskuldig is nie. Debiteure afslag word gedebiteer om die uitgawes te vermeerder, wat dan die winste sal verminder met 400. Debiteure kontrole word gekrediteer om bates te verminder met 400. 'n Kredietnota word uitgereik om aan te dui dat die debiteure sal verminder word aan die kredietkant en dit word aangeteken in die debiteure afslagjoernaal. Die voorraadrekening vermeerder aan die debietkant met die kosprys van die goedere wat teruggekom het. Koste van verkope uitgawe word gekrediteer om die uitgawe te verminder. As 'n uitgawe vermeerder die winste dus met R300. Wanneer die goedere teruggestuur word, sal die krediteure wat 'n las is verminder aan die debietkant. Voorraad wat 'n bate is, sal verminder aan die kredietkant en nou sal 'n kredietnota ontvang word vanaf die krediteur om te sê hulle is bereid om vir jou afslag te gee en dit word in die krediteure afslagjoernaal aangeteken. So as ons 'n kredietnota aan 'n debiteur uitreik, dan beteken dit ons verminder die debiteure se skuld met die bedrag. As ons 'n kredietnota ontvang van 'n krediteur, verminder ons die krediteure se skuld met die bedrag. Wat het ons geleer? Wanneer 'n debiteur se rekening verminder word, moet die debiteure afslag gedebiteer word en die debiteure kontrole rekening moet gekrediteer word. Bepaal of hierdie debiteure afslag 'n invloed op die koste van verkope sal hê. Indien dit wel 'n invloed op koste van verkope het, sal koste van verkope verminder word en sal voorraad gedebiteer word om te wys die voorraad word meer en die koste van verkope word gekrediteer om die uitgawe te verminder. Wanneer die beskadigde goedere teruggestuur word deur die debiteur, moet 2 dubbel inskrywings voltooi word vir die debiteure afslag en vir die koste van verkope wat verminder moet word. 'n Derde inskrywing sal voltooi word wanneer die goedere aan die krediteur teruggestuur word.